As wijdingslied gaan ons saam sing gesang 48. Gesang 48 daarvan vers 1, vers 3 en vers 5. Psalm 105, daarvan vers 1 en vers 2. Geen gesneden beeld
of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie meer buig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is die jaloerse God, vir die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat, en ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het, en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik, want die Here sal die een met sy naam uitelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. Ses dae met jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter of jou dienskneg of jou diensmaagd of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in ses dae die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jy daar verleng mag word in die land, wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Of sy dienskneg of sy diensmaag, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is. Sal bly, solank jy daar die sondige lewe bly voortleef. Liefdes, kom ons bely ons geloof, en ons doen so deur in die hart saam te spreek die woorde van die apostoliese geloofsbelydenis. Ek glo in God die Vader, die almagtige skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus gekruisig, gestorven, begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het naar die hemel en sit aan die rechterhand van God, die almagtige Vader, waar hy sal kom om te oordeel die levende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die wederopstanding van die vlees en die ewige lewe.
Geliefdes, die woord van die Here spreek tot ons vanoggend uit Psalm 96. Psalm 96, ons gaan ook saam lees uit die Heidelbergse Katechismus, Sondag 36, dit is vraag en antwoord 99 en 100. Eers saam lees, daarna sal ons saam bid, Psalm 96. Sing tot eer van die Here een nieuwe lied, sing voor die Here oor ganse aarde. Sing tot eer van die Here, loof sy naam, verkondig sy heil van dag tot dag. Vertel onder die nasies sy eer, onder al die volke sy wonders. Want Here is groot en baie lofwaardig, hy is gedig bo al die gode, want al die gode van die volke is afgode. Maar die Here het die hemel gemaak. Majesteit en heerlijkheid is voor sy aangesig, sterkte en sieraad in sy heiligdom. Gee aan die Here oor geslagte van die volke, gee aan die Here eer en sterkte. Gee aan die Here die eer van sy naam. Bring offers en kom in sy voorhoewe. Aanbid die Here in heilige gewaad, beef voor sy aangesig oor ganse aarde. Sê onder die volke, die Here is koning. Ook staan die wereld vast sodat nie wankel nie, hy sal die volke regverdig oordeel. Laat die hemel bly wees en die aarde juig, laat die see in sy volheid bruis, laat die veld juig en al wat daarin is, dan sal al die bome van die bos jubel voor die aangesig van die Here. Want hy kom om die aarde te oordeel, hy sal die wereld oordeel in geregtigheid en die volke in sy trou. Sondag 36, vraag 99 van die Heidelbergse Katechismus vra die vraag, wat eis die derde gebod? Die antwoord, dat ons nie alleen deur te vloek of deur 'n valse eed nie, maar ook deur onnodig te sweer, die naam van God nie moet laster of misbruik nie, en dat ons ook deur te swyg of toe te laat aan sodanige verskriklike sondes geen deel moet hê nie. Kortom, dat ons die heilige naam van God nie anders as met vrees en eerbied moet gebruik nie, sodat hy deur ons reg bely aangeroep en in al ons woorde en werke geprys mag word. Vraag 100, is er dan so groot sonde om die naam van God te laster, deur te sweer en te vloek, dat God hom oor ook oor diegene vertoring wat het nie, soveel as wat het in hulle vermoe is, help weer en verbied nie? Die antwoord, ja seker, want daar is geen groter sonde, of een wat God meer vertoring nie, as die lastering van sy naam. Daarom het hy ook verveel om dit met die dood te straf. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, waar ons vanoggend by mekaar kom om die naam aan te roep en te besing en te aanbid en te prys en te eer, wil ons bid dat elkeen van ons harte voorberei om juist dit te kan doen. Ons wil bid dat elkeen van ons deur die kragtige werking van die Heilige Gees sal voorberei op die woord wat hy tot ons spreek vanoggend. En ons wil bid dat dit wat ons vanoggend inneem uit die woordheid en dit wat hy tot ons spreek in ons harte sal opbruis en opborrel tot lof en tot eer en tot 'n gejubel en tot 'n prys van die naam. Ons bid dat hy vir ons sal oproep tot 'n verkondiging van die wonderlike verhewe goddelike almagtige naam, dat ons nie sal skroom en dat ons nie sal skaam kry om die naam te verkondig en om te berispe en te vermaan en te bestraf die wat dit eintlik gebruik nie. Ons wil bid dat u vanoggend tot ons sal spreek en vir ons die wonderlike inhoud van die naam bekend sal maak, sodat ons die daarvoor kan prys en kan loof en kan besing en kan aanbid. Ons bid alles in die naam van ons Here Jesus Christus alleen. Amen. Liefde gemeente van ons Here Jesus Christus, in die pastorie is daar 'n baie beperkte hoeveelheid gereedskap, dalk nie in elke pastorie nie, maar in hierdie pastorie, baie beperkte hoeveelheid gereedskap, en dit beteken
Ongelukkig dat baie dikwels word sommige van hierdie gereedskapstukke aangewend vir dinge waarvoor dit nie gemaak is nie. Dit gebeur baie dikwels, dit het al baie dikwels gebeur dat 'n tang aangewend word om 'n spyker mee in te slaan. Dit gebeur, het al by meer as een geleentheid gebeur dat 'n geetlamp aangewend is in die plek van iets soos 'n waterpomp tang of 'n verstelbare tang. Dit selfs al een keer gebeur dat 'n skroewedraaier aangewend is in die plek van 'n tipe bytel. Dit het net een keer gebeur want die skroewedraaier het in my oog beland. Maar die snaakse ding is dat elke keer wanneer ek 'n stuk gereedskap gebruik vir iets waarvoor dit nie gemaak is nie, vir iets waarvoor dit nie bedoel is nie, dan voel ek sleg daaroor. En is vreemd want as 'n stuk gereedskap is 'n stuk huisstuk, hoekom voel jy sleg daaroor as jy die tang gebruik om 'n spyker mee in te slaan? Hoekom voel dit vir jou so verkeerd? En die maklike antwoord is seker want dit is in 'n mate verkeerd, dis nie waarvoor die ding gemaak is nie. Elke ding het 'n doel en dit is die daar is 'n regte doel vir 'n ding en 'n verkeerde doel vir 'n ding en wanneer jy 'n ding vir die verkeerde doel gebruik, dan het jy dit nie reg gebruik nie in die eenvoudigste sin van die woord. Maar hoekom voel mense 'n bietjie skuldig daaroor? En ek dink mense kry iets van die antwoord as jy die probleem so 'n bietjie opskaal, as jy die situasie so 'n bietjie opskaal na 'n hoër vlak toe. Dan sien dit pla my amper niks om 'n skuifspel te gebruik om die SIM-kaart uit my foon uit te haal. Selfs al moet ek die skuifspel oopbuig om die SIM-kaart uit te haal en ek moet hom na die tyd weggooi, dan pla dit my nie veel nie. Maar wanneer ek 'n tang optel en 'n spyker daarmee inslaan, dan pla dit my so 'n bietjie meer, nog nie so baie nie. Maar so 'n bietjie meer. Maar wat as ek op een van my boekrakke nie 'n boek kan bykom nie? Wat as ek op een van daai hoë rakke nie 'n boek kan uitkom nie en die staan dalk verstom, maar glo my, dit gebeur soms. Wat as ek dan my Canon PIXMA MX494-3-in-1 drukker gebruik en om op sy langkant sit sodat ek lekker hoog kan staan en bo hom klim om die hoë boeke van die rak af te haal? Dan voel ons nog so 'n bietjie slegter. Dan voel dit nog so 'n bietjie meer verkeerd. Jy sien, ek dink die skande van die misbruik is proporsioneel tot hoe groot die doel is, hoe verhewe die doel is van die ding wat ons misbruik. Skaal ons hierdie soort misbruik nog verder op, verhef ons dit nog verder, oneindig verder, onmeetbaar verder, tot op die vlak van die misbruik van God se naam, dan begin ons iets verstaan van die derde gebod, dan begin ons iets verstaan van die hoekom van die derde gebod. Dan is ons terug by die seentjie, die klein seentjie wat gedurig vra, hoekom, hoekom, maar hoekom, hoekom mag ons nie die naam van die Here eintlik gebruik nie, hoekom voel hy so ernstig daaroor, hoekom is dit so groot probleem wanneer dit gebeur? Want die skaal van die misbruik en die skaal van dit wat ons misbruik is so verhewe. En dan begin ons iets hiervan verstaan. En ons wil stilstaan by hierdie hoekom. Hoekom is dit so ernstige saak? Die katekismus verduidelik vir ons baie mooi breedvoerig wat dit behels om die naam van die Here eintlik te gebruik. Vertel vir ons baie mooi van wat die omvang daarvan is en waarna dit alles verwys, dat jy nie mag vals sweer nie, dat jy nie mag vloek nie, dat jy die naam sonder diep gedagte, sonder diep denke onaspeurlik moet gebruik nie. Dit word alles gesê in die katekismus, maar wat ons vanoggend by wil stilstaan is die hoekom. Hoekom is dit so ernstig? Hoekom is dit vir God so groot saak? En wanneer ons kyk na die hoekom en ons gaan kyk na Psalm 96, dan sien ons iets wat hierdie Psalm aan ons openbaar oor die naam van God, as ons begin vra oor die inhoud van sy naam in die eerste plek, en as ons begin vra oor die doel van sy naam, dan begin ons iets verstaan van die gebruik van sy naam. Misbruik gebeur baie makliker as ons nie kennis het van die inhoud, van die ding wat ons misbruik. As ek in my drukker net 'n boks vir hom sien, en nie besef wat die waarde daarvan is nie, en nie besef wat hy alles kan doen nie, en nie besef wat binne in daardie boks aangaan nie, dan is dit baie makliker om daai boks vir die boekrak neer te sit en op hom te staan om jou boeke vir jou rak af te haal. Dis wanneer jy besef wat in daai boks aangaan, wat jy begin huiwerig raak om dit te doen. Dis wanneer jy besef hoe delikaat die onderdele in daai boks is, dis wanneer jy besef watter verhewe funksie hulle verrig en hoe duur dit is en hoe
gesofistikeerd die tegnologie is wat in die boks is, dan wil ek hom nie meer daar neersit nie, en dan wil ek nie meer op hom klim nie. Dit maak saak wat die inhoud is van dit wat ons misbruik. Maar as wat ons besef wat die inhoud is van dit wat ons misbruik, wat ons besef hoe groot die misbruik is, en hoe groot die skande daarvan is. So het gelyk maar op oneindige groter skaal is die kennis van die inhoud van Godse naam, en as ons verstaan hoekom die inhoud en die kennis van Godse naam ons verbied om die Heere se naam eindelijk te gebruik, of in vloektaal, of in valse eed, of wat ook al die geval mag wees. Psalm 96 openbaar vir ons iets van Godse naam, iets van die inhoud van Godse naam, en kortom kom het daarop neer, dat Godse naam dood eenvoudige uitdrukking is van sy wese. Godse naam is die uitdrukking van sy wese. Vers 2 sê, ons moet die Here se naam loof, maar dan weet ons, as ons die Here se naam loof, dan is dit nie net 'n naam wat ons loof nie, as ons sê loof die naam van die Here, dan sê ons loof die Here. Sy naam staan in die plek van die inhoud daarvan. Sy naam is dood eenvoudig die uitdrukking van sy wese. Ons sien dit nog duideliker in vers 7 en vers 8. Vers 7 sê, gee aan die Here eer en sterkte, en dan voeg vers 8 by, gee aan die Here die eer van sy naam. Om aan die Here die eer van sy naam te gee, is om aan die Here sy eer te gee. Die eer van die naam van die Here is sy eer. Jy al gewonder oor die foto waarmee ons hierdie erediens begin het, ek is die Here, dit is my naam, en my eer sal ek aan geen ander gee, of ook my lof aan die gesnede beelde nie. God gee vir ons sy naam, hy gee aan die mens sy naam. Dit is interessant om te sien dat in Genesis 2 word Adam opdrag gegee om aan al die diere name te gee. Adam moet al die diere benoem, maar Adam kan nie kies wat God sy naam is nie. God gee sy naam. Dit is God wat vir Moses sê, as die mense wonder wie dit is wat jou gestuur het, ek is wat ek is, sê vir die mense, ek is, het jou gestuur. Dis God wat het aan Moses openbaar wie hy is as die verbondsgod van Israel. Dis God wat uiteindelik homself openbaar as El Shaddai, God die Almagtige. En is God wat uiteindelik vir Josef en Maria sê, hierdie kindjie se naam moet Jesus wees, dit beteken redder, verlosser. God openbaar homself aan die mens, en hy doen dit in 'n naam, nie net in een naam, nie in een verskeie, in 'n paar name, reg deur die verloop van die verlossingsgeskiedenis, maar die mens kan God se naam nie kies nie, God openbaar sy naam aan die mens, want God se naam is die uitdrukking van sy wese. En ook dit sien ons in hierdie psalm. God se naam is die uitdrukking van sy wese, en dit, sy wese word onlosmakelijk verbind. Alles wat van God se wese beskryf word in hierdie psalm word onlosmakelijk verbind met sy naam. Vers 2 en 4 sê sy lof, vers 3 en 7 sy eer, sy heil, met ander woorde sy verlossingswerk in vers 2, sy gedigte in vers 4, sy majesteit en sy heerlikheid in vers 6, sy sterkte en sy sieraad in vers 6, in vers 7, sy koningskap en sy regterskap in vers 10, en sy geregtigheid en trou en oordeel in vers 13. As jy praat van die naam van God, dan praat jy van sy wese, jy praat van sy karakter, jy praat van wie hy is, en jy praat selfs van wat hy doen. Dis die inhoud van sy naam. Ons besef wat die inhoud van sy naam is, die volgende vraag, wat is die doel van sy naam? As ons skuldig voel, wanneer ons iets misbruik, wanneer ons iets nie gebruik vir die doel waarvoor dit geskaap is nie, dan moet ons vra, wat is die doel van God sy naam? Hoekom gee God uitdrukking aan sy wese? In 'n naam. En is 'n belangrike vraag, want deur uitdrukking van sy wese te gee in sy naam, het God die geleentheid geskep vir die mens om misbruik te maak. Dit is belangrik om dit te besef, daar, as daar nie een naam vir God was nie, dan kon die naam van God nie eintlik gebruik word. Dit is baie soortgelyk aan die skepping, wanneer God Adam en Eva skape met vryheid, wanneer hy Adam en Eva skape met die vermoë om teen hom te kies, om te kan sonde doen, dan skep dit ook vir Adam en Eva die geleentheid om teen hom te kies. Dit skep vir hulle die geleentheid om sonde te doen, wat hulle natuurlik doen in die mensdom in sonde dompel en in 'n sondige natuur dompel.
En so kan ek hier, wanneer God kies om uitdrukking te gee aan sy wese in 'n naam, dan word die ruimte geskep vir die mens om daardie naam te misbruik, om vals te sweer by daardie naam, om te laster met daardie naam, om daardie naam niksegend te gebruik, om daardie naam te vervang, of om daardie naam te vervlak. En dit doen die mens. Waarom doen God dit? Waarom gee hy uitdrukking aan sy wese in 'n naam? Want God het nie nodig om dit te doen nie. God het nie nodig om 'n naam te hê nie. Ons gebruik name om onsself van mekaar te onderskei. Adam gee die diere name. Hy onderskei die diere van mekaar deur aan elkeen 'n naam te gee, sodat wanneer hy vir Eva wil sê, "Kyk wat doen die sebra," sê hy nie vir die buffel moet kyk nie. Dis relatief eenvoudig. Sy identifiseer die bok of die dier by sy naam. Want God het nie nodig om geïdentificeerd te word nie, want jy kan God nie verwar met enigiets anders in sy skepping nie. Hy het nie nodig om geïdentificeerd te word nie, want God se almag identifiseer hom. Jy kan hom nie mis nie. Waarom dan 'n naam? Waarom gee hy uitdrukking aan sy wese in 'n naam? Hy doen dit terwyl van die mens. Hy doen dit sodat die mens hom kan aanroep. Vers 1 en 2 sê, sing tot hom. Vers 9 sê, aanbid hom. Vers 7 sê, gee hom eer. En vers 8 sê, bring offers aan hom. God gee uitdrukking aan sy wese in 'n naam, sodat die mens se naam het om aan te roep, sodat die mens se naam het om te besing, sodat die mens se naam het wat hulle kan verkondig, en wat hulle kan uitdra, en wat hulle kan loof en kan prys. Die uitdrukking aan sy wese te gee 'n naam, maar God op vir die mens moontlik om al hierdie dinge te doen, dit gee vir die mens 'n kontakpunt met God. Maar die probleem wat die mens het, is dat die sondeval is die mens, en so sê die katekismus vir ons ook baie duidelik, van nature geneig om God en sy naaste te haat. En dis 'n probleem. Want omdat die mens van nature geneig is om God en sy naaste te haat, is die mens ook van nature geneig om misbruik te maak van die naam van God. Is die mens ook van nature geneig om God se naam te gebruik vir 'n vloekwoord, of om sy naam te gebruik om vals te sweer, en daarom om God as getuie in te roep vir iets wat ek gesag aan wil verleen, al is dit nie waar nie. Mens is van nature geneig om God se naam te vervlak of te vervang. God is nie die ou baas of die groot baas of die man daarbo nie. Die mens vervlak die naam van God, verydel die naam van God, want die mens het 'n sondige natuur en is 'n probleem, want God gee sy naam om te loof en te eer en te prys en aan te roep en te besing. Maar die mens sit met 'n sondige natuur wat hom nie toelaat om dit te doen nie. En die enigste manier om daardie probleem op te los is vir God om nie net sy naam aan die mens te openbaar nie, maar om sy naam tussen die mense te kom neersit, en nie net tussen die mense te kom neersit nie, in jou hart te kom plant. Hy het nodig om sy naam in jou hart te kom plant en te kom kweek en te laat groei. Soveel as wat die naam van God, die uitdrukking van sy wese is, moet ons besef, Here Jesus Christus is die vleeslike beliggaming van die naam van God. Sien, Christus word vlees. En in Johannes kom maak hy 7 uitsprake waarin hy homself identifiseer met die verbondsnaam van God in die Ou Testament. Hierdie naam wat God vir Moses gegee het toe hy vir hom gesê het, ek is wat ek is, sê vir die mense, ek is, het jou gestuur. Kom die Here Jesus Christus in 7 uitsprake in Johannes en hy sê, ek is die ware wynstok, die brood van die lewe, die weg, die waarheid in die lewe, die opstanding in die lewe, die deur van die skaap, die goeie herder. 7 uitsprake maak die Here Jesus, wat hy elke keer begin met, ek is. En wat hy daarmee sê is, hierdie God van die Ou Testament wat julle geken het, hierdie God van die verbond, dis ek. Ek is die beliggaming van die naam van God. Ek is God. Daarom sê Handelinge 4 vers 12, van die saligheid is in niemand anders nie, maar daar is ook geen ander naam onder die hemel waaronder wat onder die mense gegee is waardeur ons gered moet word nie. Christus beliggaam die naam van God, want Christus beliggaam die wese van God, want hy is God wat vlees word, sodat elkeen wat sê Johannes 3 vers 16 vers 18 wat in sy naam glo nie veroordeeld staan nie, maar verlos kan word. As ons dan weet wat die inhoud is van die naam van God, en as ons weet wat die doel daarvan is, wat doen ons daarmee?
Hoe gebruik ons die naam van God? En ook dit is een groot gedachte wat gedra word in Psalm 96, vers 1 en vers 9, sê, die ganse aarde moet om besing. Vers 2 sê, verkondig sy huil. Vers 3 sê, vertel onder die nasies. Vers 7 sê, die geslachte van die volke moet om eer gee. Vers 10 sê, onder die volke, sê onder die volke. Vers 11 en 12, die hemel moet blij wees, die aarde moet juig, die see moet bruis, die veld moet juig, die bome moet jubel, want hy kom. Die sending opdracht is nie een opdracht van die Nieuwe Testament nie. Die sending opdracht is een opdracht van die Bijbel. Die volke moet weet, die nasies moet weet, die wereld moet weet, door wat de namen gereken word. En is een zaak van leven en dood, nie net van leven en dood in hierdie leven nie, is een zaak van leven en dood in die ewigheid. Vers 13 sê, God kom om die aarde te oordeel, die wereld te oordeel, en die volke te oordeel. En as al scheiding gemaakt word, tussen diegene wat die naam van God aanroep, en diegene wat die naam van God vervlak en belasting. Maar hoe kan die wereld sy naam aanroep, as ons nie sy naam verkondig nie? Wie die naam van God aanroep, en aanbid, en besing, wie die naam van God verkondig. Die doel van die verkondiging is juist, zodat die volke die inhoud van die naam kan leer, en die doel van die naam kan leer, zodat hulle die naam van God kan aanroep, en kan aanbid, en kan besing, en kan verkondig. Daarom kan ons niet die naam van God stroop van sy inhoud nie. Daarom kan ons niet die naam van God vervlak, en verijdel, en belaster nie. As ons die naam van God uithol, as ons die naam van God so stroop van die majesteit en die heerlijkheid daarvan en die inhoud van sy wese waarin sy naam gekoppel word, wat verkondig ons dan aan die nasies? En wat hoor ons by die nasies? Wat hoor die nasies by ons waar ons so uitgeholde, afgewaterde naam aan hulle verkondig? Die wereld moet hoor dat die ware God is wat leef. Wie die ware God is wat leef? Wat red en wat oordeel. Is dit wat die heidene hoor, wanneer ons praat oor die naam van God, of oor hulle een vloeknaam, of een tovernaam, of een amper erger, een gewone naam. Omdat ons dit al so verijdel het, dat die verkondiging van sy naam amper al nikszeggend geword het. Letters, as ons die Mercedes en die motorhuis uittrek, want ek het een baie groot rots in my tuin, wat ek graag een bykie wil skuif, en as ek een goeie aanloop kan vat met die Mercedes, en ek gee om een paar goeie stampen, dan sal ek die rots dalk een paar keer omgerold kry, en om geskuif kry. Wie van ons doen dit? Wie van ons misbruik iets, wat so verhewe funksie en doel het, vir so type taak? As ons hierdie goed nie doen met aardse goed nie, hoeveel te meer is daar nie een onus op ons om eerbied en respect te hê vir die naam van God nie? Hoeveel meer is daar nie een onus op ons om seker te maak dat die naam van God nie vervlak en verijdel word nie? Dat die naam van God gebruik word vir die doel en die funksie wat verrig word, sodat die inhoud van die naam van God sy hele wese verkondig kan word, wanneer ons sy naam verkondig, en sodat die heidene hom kan besing, en hom kan aanbid, en hom kan loof, en hom kan eer, en sy naam kan aanroep. Roep sy naam aan in aanbidding, besing sy naam, verhef sy naam, en verkondig sy naam aan die nasies en die volke van die wereld. Gee aan God die eer van sy naam. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, wat een wonderlike voorreg om die naam te kan aanroep, wat een wonderlike voorreg om die naam te kan spreek, dat ons ons nie hoef te skaam daarvoor nie, dat ons kan roem in die naam, want is in die naam en in die naam van die Seun, ons Heere Jesus Christus, wat ons verlos word van ons sonde, dis in die naam van ons Heere Jesus Christus, waar daar vir ons redding is, wat ons sonde betaal word, en wat ons gerechtigheid ontvang, wat nie een van ons kon verdien. Ons vastgevang was in ons sonde, verstrengel is daar dier, nie daaruit kon ontsnap nie. In die naam van ons Heere Jesus Christus, wat ons bevry is, om knegte van die Allerhoogste te wees, om nie te kan aanroep en nie te kan dien, en die lof te kan besing. Ons wil bid dat ons die volle inhoud van die naam gekoppeld sal hou aan die naam. En dat wanneer ons die naam verkondig, dat die naam is wat
vol is en rijk is van die verhevenheid en die almag en die majesteit en die heerlijkheid van die wese. So bid dat die krachtig in ons sal werk om dit te verkondig. En so dat elkeen wat na ons kyk van buiten af, na ons levens toe inkyk en ons gemeente toe inkyk en elkeen van ons huisgesinne toe inkyk, dat hulle iets sal sien van die naam en een verkondiging van die naam, nie net een woord, maar ook een daad en die manier hoe ons leven en in die verhoudings wat ons handhaaf van ons leven met vrienden en met echtgenote en met kinders en met ouders en met familielede en collega's by die werk en selfs by die kennis en selfs die manier hoe ons optreed en waar ons vijande iets kan getuig van die naam van die almachtige en verhewe God. Ons wil bid dat die ons krachtig sal gebruik in die koninkryk wat die taak aan betref. En ons bid dat die vir ons sal weerhou daarvan om die naam te vervlak en te verijdel. En dat ons opgeroep sal word en sal besef wanneer dit gebeur en wanneer ander mense dit doen, zodat ons dit kan weer, zodat ons dit kan aanspreek, zodat ons dit kan bestraf en kan vermaan. Ons wil bid dat soos die naam rijkelijk in ons woon en soos die genade rijkelijk in ons geskenk is, ons dit ook aan anders sal skenk. En ons wil bid dat die ons gemeente ook daarin sal seën wat ons die naam aanroep en dat die sal wees met elkeen van ons lidmate ook en besonder diegene van ons lidmate wat siek is, wat worstel met kwale van allerlei soorte. Ons bid vir die toestand waarin ons wereld verkeer, met alles wat nou aan die gang is en die vreemde omstandighede wat ons beleef en al die verlies en al die hartseer wat mense al beleef het, al die argumente en bekleierij wat woed. Ons wil bid dat al die dinge nie sal dien as afleidings nie, maar dat ons te midde van dit alles sal onthou om die naam aan te roep en te prys en te verkondig. Ons wil bid dat dit vir elkeen van ons die realiteit sal wees, die krachtige werking van die Heilige Gees. En ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus, ons Koning en ons Verlosser. Amen. Een tyd ons geliefd is, ons gee geleentheid vir die opneem van die liefde gawes.
is Psalm 249, ons gaan daarvan sing vers 1, en dan vers 3 en vers 4, vers 3 wat sing oor Christus, wat vir ons die verlossing kon bewerk het, en wie sy naam ons gered kan word, en dan vers 4, hoe God ons deel maak van sy grootse werke, maar die hele gesang besing, dan die lof en die eer van die Here, en sluit aan by ons laaste verse van Psalm 96, wat sê, laat die hemele bly wees, en die aarde juig, laat die see in sy volheid bruis, laat die veld juig en al wat daar is, dan sal al die bome van die bos jubel oor die aangesig van die Here. En dit besing ons dan ook, en uiteindelik die laaste verse reels van elkeen van hierdie verse, deur die hele skepping klink dit saam, hoe heerlik Heer, die grote naam. Vers 1, vers 3 en vers 4, gesang 549. Van die Heilige Gees, bly met elkeen van u. Amen.